Alright mense, rating my followers se physiques. Nou, heel eerste het ons vir die man. Hy is lean, hy is redelik huge en nogals aesthetic. Goeie chest, goeie arms, goeie bene. Die enigste regte slegte ding wat nie sy skuld is nie, is maar net sy waist is 'n bietjie dik. Ek bedoel, 'n mens kan sien sy skouer tot waist ratio is nie so groot nie, maar hy het sy fisiek so gebou dat hy nog steeds goed lyk en baie aesthetic is ten spyte van dit. Overall 8.5 uit 10. Nou, volgende het ons vir die man. Ons kan klaar sien hy is op 'n hoër body fat, maar sy arms is redelik groot, sy upper back is redelik groot, maar sy lae rug kort definitief werk, veral sy laer lats. Soos ons kan sien, hy het goeie development in sy arms, maar nie in sy bene of veel in sy chest nie. Sal voorstel, werk aan jou chest, jou laer lats en jou bene en jy sal redelik goed lyk. Nou, jy lyk baie jonk, so ek sou voorstel, moenie nou te haastig wees om super lean te word nie. Kan dalk so 'n bietjie om weet by 'n gesonder body fat te kom en dan bulk jy weer stadig op. Nou laastens het ons vir hierdie man. Nou, hy is lean en hy het redelike hoeveelheid goeie muscle. Nou, die slegte ding is hy het redelike goeie biceps, maar hy het 'n dikkerige waist en redelike klein triceps. En sy rug is darm redelik goed. Overall sal ek sê dis so 6.5 uit 10, want nommer 1, ek kan nie sy bene sien nie en nommer 2, sy triceps kort werk en ek dink hy gaan sy rug baie moet opbring net omdat hy 'n dikker waist het, maar hy's lean, hy het redelike hoeveelheid muscle, so is nie sleg nie. Baie goeie fisiek, werk dit aan jou weak points.